Johnny Foster wou weet. Geleenthede kom gewoonlik met versteekte fooie. Watter impak het hierdie fooie op my belegging oor 10 jaar en hoe weet ek of 'n fondsbestuurder se fooie te duur is? As ons gaan kyk na enige tipe gestruktureerde produk oor 'n termyn van 5 tot 10 jaar, moet 'n mens altyd versigtig wees rondom kostes, want so langer die termyn is, hoe meer word daai opgehoopte koste. So as ons gaan kyk tradisioneel gewys kan hy na 2,5 tot 3% per jaar na kostes betaal wat jou adviseursfooi aanbetref, jou fondsbestuursfooi, jou administrasiefooi ensovoorts. En as jy glad nie prestasie kry in jou belegging gedurende jou termyn nie, kan dit op die einde van die dag tussen 40 tot selfs 50% van jou opbrengste opeet. So net om 'n idee te gee, so R100 wat jy dalk moes dan nou gekry het op groei oor 'n termyn van 10 jaar kan so min wees soos R40 tot R50. En as jy ou gaan kyk weet oor die lang termyn is dit bly onpresterend presteer en jy bly nie kostes betaal dan val jy in 'n scenario waar die meerderheid van Suid-Afrikaners hulle self bevind veral oor die laaste 5 jaar negatiewe groei ten kostes wat die hele tyd moet betaal word. Ons by Everest Wealth glo natuurlik aan never let a good crisis go to waste. En wat ons ook daai sê is ja, jy moet altyd eers presteer en dan fooie vat. Dit kan nie andersom werk nie. So as ons weet weer eens ja, wanneer jy te veel betaal of te min betaal, gaan sit met jou adviseur, vra vir hom, hulle moet vir hom breking gee van nou, sy kostes, die administrasiekostes en natuurlik die fondsbestuurskostes. En dan gaan werk jy te mekaar op veral rondom diversifisering om te gaan bepaal is jou diversifisering regtig waar jy moet werk, koop ons vir dieselfde mandjie uit en is ek op die einde van die dag eintlik net besig om my kostes te diversifiseer. So is baie belangrik om jou kostes na te gaan en te hersien en natuurlik vir jou adviseur altyd te vra, is dit die beste kostebedinging wat ek moontlik kan kry op daai stadium?